Goed, broder en suster. Ons um, gaan vandag praat daai die geseënde prediker. Dit is toe nou interessant my dagwoord. Ek het met 'n paar mense hierdie week gepraat oor prediker. Maar met die dagwoorde wat ek het, het ek net ervaar. Here sê ons moet ons moet daaruit deel. En ons gaan praat oor ons harte ons harte in 'n tyd wanneer dit kan rof gaan harte wat maak jy met jou hart wanneer dit rof is wat maak jy met jou hart wanneer jy nie verstaan nie en baie keer koppel ons ons hart aan ek verstaan nou is my hart rustig ek verstaan nou is my hart rustig nou is my hart oukei okay. En dis nie vir ons taak om die barometer te lees nie. Dis nie of ek verstaan wat gebeur wat vir my rustigheid in my hart gee nie. Ek vra hoe moet die manne en vroue voel daar die kerke wat God aanbid? Baie manne en vroue, boeties en sissies van ons in Oekraïne en in Rusland en van daai plekke hoe moet hulle hart rustig bly as hulle nie verstaan nie? Nie verstaan maar Daardie ouens wat God vloek, wat daar bly en wat daar bly en daar bly is ok. My ma en my pa, my kind, my broer, my sus, my oupa en my ouma. Ons is g'on in stories wat ons nie eers wil, wil praat nie. Maar hulle het God voluit gedien. Hulle het gebid vir beskerming. Hulle het gebid dat en gestaan op God se beloftes en en wat het gebeur? As daardie broers en susters hulle harte eers gaan reg hê wanneer hulle verstaan, gaan hulle hart nooit reg wees nie. En mag God jou help, mag God my help dat ons hart nie gekoppel is oor die feit van ek verstaan wat gebeur. Deshoekom daai miljoene daar byte is? Hulle verstaan nie hoe God 'n God kan van liefde kan wees nie en hierdie goedjies gebeur nie. Die een ateës wat my onsaglik grief gegee het, wat ook al hy Afrikaans se woord is. Toe hy God aangeneem het op 'n stadium toe, kom hy na my toe sê, weet jy, ek het nog steeds al daardie vrae. Mag ek 'n ligte gevind wat so groot is dat daar die vraag nie meer saak maak nie. Dit was my so amazing van hierdie ou wat my gepeper het vir ure oor hoekom daar nie 'n God is nie. Hoe dit nie moontlik is dat daar 'n God kan wees nie. En definitief nie 'n God van liefde nie. Maar my broer, my suster, wanneer miljoene vandag dit kan vra, waar is 'n God van liefde? Hoe kan God bestaan en hierdie goedjies gebeur? Mag ek en jy in ons eie harte begin en mag ons dit bid dat dat ons al weet wat om met ons harte te doen wanneer ons nie verstaan nie. Nou hier is op ons 'n man. Nou al die wysheid, na al die dinge en na sy duisend vroue en al die rykdom wat die wêreld kom kyk het na hom, hoe oor, oor hoe veel hy het rykdom wat hy het, wat aan die einde van die dag sê ek verstaan nie die lewe nie. Dit is nie die wysheid gekanseleer nie. Al sy wyse spreekers nog steeds neergeskryf al het hy aan die einde van sy lewe gesê weet jy ek verstaan eintlik nik en aan die einde van Prediker gesit ek verstaan eintlik nik maar die hoofsaak van alles is vrees God en onderhou sy gebooie hê respek vir God en doen wat hy sê dis al wat ek verstaan die res verstaan ek nie het dit hom gediskwalifiseer aan die einde van sy lewe oor al die wysheid wat hy gehad het Nie nee, 2 is nie met mekaar gelink nie. Jy kan wysheid hê en nie verstaan nie. En as jy wysheid het, gaan jy oukei okay wees wanneer jy nie verstaan nie. As jy wysheid het, gaan dit jou hart beskerm. Dat jou hart nie afhang van of jy die dinge verstaan wat gebeur nie. My gemeente sê dis is, is ons saglike belangrike beginsel asseblief as jy dit kan vat dan gaan daar soveel keer gaan jy net kan deurbreek met jou hart want dit is wanneer jy God liefhet met jou hele hart eerstens want jy God se aangesig soek met jou hele hart sê die skrif dan sal God daar wees hy sal jy sal daai deurbraak beleef Laasde feesie, oudtestament voorra da 400 jaar stilte is voordat Jesus kom. Wat sal die belangrikste dinges om wat gesê moet word? In die hart die in Godsaljaarte van die vaders by die kinders en die harte van die kinders by die vaders bring. Bewaar jou hart meer as enigiets anders, want daar het is die oorspronge van die lewe. Maar voordat ons gaan ingaan oor 'n hele klomp skrifte waar hy praat oor sy hart in sy evaluering van dinge. Weet nie of ons hom so lekker raak gelees het nie, maar in Prediker praat hy baie oor sy eie hart. Hy sê as wat hy na die dinge kyk en sê ek het met my hart gekyk, alles te vergeefs, alles te vergeef. En wanneer jy moet dink aan situasies in jou lewe en jy moet iets sê soos alles te vergees. Is dit gekoppel aan 'n hart wat depressief is? Is dit gekoppel aan 'n hart wat negatief is? Is dit gekoppel aan 'n hart wat issues het? Is dit gekoppel aan 'n hart wat wat verstreurd voel of wat gestres is of wat Dis nie noodwendig gekoppel aan 'n hart wat hierdie goedjies beleef nie. Wanneer hy kan sê alles te vergeefs want ek kyk daarbuitie kyk dis alles te vergeefs want ek hierdie ding probeer verstaan waar hy hyso sê ek het gesien die regverdige wat ondergaan en ek het gesien die goddelose wat geseënd is ek het gesien daar's dieselfde lot vir die diere en die mens altoe moet sterf daar's goed wat verskriklik negatief swartgallig amper is maar tog is hierdie man se hart Oké. Okay. Is hierdie man se hart by God. Laat ons dan nie daai misleiding toelaat nie. En laat ons die sleutels vat van hoe bly my hart by God maak nie saak wat. Maak nie saak wat. Want die groot misleiding, die grootste leuen is as jy die daardie nie verstaan, daardie emosionele frustrasie intellektuele frustrasie, intellektueel in my siel, verstaan ek nie. My siel verstaan nie, my emosies in my siel verstaan nie. Met my wil wil ek hierdie ding doen en ek wil daai ding doen. Maar hoe kan jy die vermoë hê om jou hart veilig te hou? Onthou ons het al 'n paar keer gesê, eersens ja, ons is gees, né? Dis wat maak dit jy nie Bobbi Johannes nie, jy't 'n gees. wederbaar, Heilige Gees getuien jou gees, jy's kind van God. Jy't 'n siel, jou emosies, jou wil, jou intellek Hallo, jy persoonlikheid, jy het 'n liggaam. Weet jy nou al drie daai plekkies ons sien om die hart. In jou fisiese liggaam dink ek verstaan almal van graad 1, jy het 'n hart, nê? Nee. Wat hoef dof hier binne. Maar die vraag nou is wat doen jy met jou hart? Sit jy jou hart waar dit die oorspronge van die lewe is? Posisioneer jy jou hart in vanuit jou gees of sit jy hom by jou siel? Leef jy en jy plaas jou lewe waar die oorspronge van die lewe is en jy plaas jou hart in die plek van jou siel dat jou hart jy, jy gooi jou hart daarso in jou emosies in jou intellek in jou verstaan van dinge of jou nie verstaan van dinge en jy sit jou hart daar en dit gaan rol met jou hart of hou jy jou hart veilig in jou gees in die dimensie van jou gees waar jou hart eerstens oop is vir wat Heilige Gees getuig in jou gees waar die perfektheid die volmaaktheid wat in jou gees is toe God jou wederbaar het en alles nieet geword het volgens 2 Korintiërs 5 né alles mooi die volheid van die Godheid word in woord in jou gees amplified sê you do hold the thoughts the feelings and the purposes of God Daar waar die gedagtes van God is, die doel van God met jou lewe, die begeertes van God vir jou lewe. Daar, in daardie plek, sit jy jou hart en jy hou jou hart daar. Veilig. Veilig. Maar God het 'n perfekte werk doen in jou gees en jou siel, maar daar oorlog is baie keer. Moenie dat die vyand wen, direk jy plaas jou hart in daai plek. Dit wat jy voel om te doen, dis jou hart. Ha. 'n Jehovah hart, die om veilig te hou in die plek waar God eerstens werk in jou gees. Amen. Is ons met mekaar. So ek wil julle so vinnig neerskryf. Ek het nou nie vir hierdie man hier dit gegee nie, maar julle kan ons neerskryf, né? So of op die foon. So nie waar ek baie keer 'n 'n jong lad gesien het, jy weet wat? Wanneer sy voor, hoe sê hulle? Dan is hy voor so, né? Dan gek interessante aantekeninge wat hy daai daai enetjie neem, jy weet, maar maar ag, diere is lief vir ons almal, né? Nee? Halleluja. Kom ons gaan met die eerste seën. Asseblief, gaan saam met my. Hy sê Hoofstuk 1 vers 13 En ek het my hart daarop gerig om met wysheid te ondersoek om wysheid te ondersoek en na te speur alles wat onder die hemel gebeur om net wysheid te ondersoek Nou ek kan issues ondersoek, ek kan die goedjies ondersoek, maar ek kies om my hart te rig op iets So, jy besluit soos 'n kompas. Vat jy jou hart en rig hom in 'n sekere lyn, soos wat jy 'n oue visie vat om om te rig op 'n sekere lyn. Vat jou hart en rig hom in 'n sekere rigting. Al is dit chaos vir die man, al is dit chaos in jou lewe, al verstaan jy nie wat gebeur nie. Maak daai keuse om te sê ek rig my hart op die waarheid. Ek rig my hart op die wysheid van God. En onthou jy verstaan ook nie eens net wendig altyd waarheid nie. Jy kan baie keer nie verstaan wie God is, want hy is die waarheid. Jy gaan tot in ewigheid nog ontdek wie God is. Daar gaan nie 'n boring dag wees in die hemel nie. Tot na alle ewigheid gaan jy nog verras wees deur wie jou God is. Ek het my hart daarop gerig. My broer en my susters, jy kan jou hart rig op jou emosies, jy kan jou hart rig op wat jy voel en wat jy nie voel nie. Jy kan jou hart rig op jou opinie. En en die toestand van jou hart hang af of mense jou aanvaar en of hulle nie aanvaar nie. Of hulle met jou saamstem of nie saamstem nie. Of hulle jou afbreek jou opinie of nie. Of hulle jou emosioneel liefhet of nie. Of jy kan besluit ek rig my hart op God se wysheid want in God se wysheid is dit veilig. In die plek waar God is, daar's dit veilig. Daarmee begin hy. Want jy kan dan sê Hoofstuk 1 vers 13, vers 17, en miskien ja, as is Hoofstuk 7 vers 24 en Hoofstuk 8 vers 9 en 16 vir die wat neerskryf. Dan die tweede een. Hoofstuk 2 vers 8. Ek het ook nee, ekskuus, nee, dis nie hy nie. 2:1 ek moet leer om mooi te skryf. Ek het in my hart gesê. Ek het in my hart gesê. Rig jou hart in 'n sekere rigting. En tweedens, sê in jou hart. Sekerding jou in jou hart kan jy praat. Daar's gedagtes, ja, jy het gedagtes. Maar wanneer ek my gedagtes praat, gee ek gesag aan my gedagtes. Daar's gedagtes wat by jou kan opkom in jou hart frot gedagtes. Maar jy kan sê ek sal nie. Ek sal nie. Ge gee 'n stem aan dit wat God sê. Moenie 'n stem gee aan ander dinge nie. Maar gee een stem. Jy gaan hom efflik ignore, daai daai versoeking. Daai gedagtes van frustrasie, daai gedagtes van woede en daai gedagtes van verwerping en daai gedagtes van negativiteit. Gieman flat ignore, moet hom nie eer nie. Jy eer hom as jy hom 'n stem gee. Hy het geen reg om te praat nie. Hy het geen reg om iets te sê nie. Jy sal stem gee aan die woord van God. Of jy dit verstaan en of jy dit nie verstaan nie. Of dit dinge sin maak en of hy nie sin maak nie. En baie kere is dit net bevestiging. God het jou gemaak en jy is nie vir God nie want as alles verstaanbaar was, as alles net logies was, dan seker ons groot dat die mens sy god gemaak het. Soos wat hy hom kan shape, soos wat hy hom kan verstaan. En Sofia gedeeltes Job en met nie hoef jy aan 'n ander pleke wat hy praat van ek het gepraat dinge te hoog, dinge onverstaanbaar. Dinge wat ek nie kan begryp nie. En moet dan nie frustreerd wees daaroor nie laat God se wysheid jou vashou en jou hart vashou. Al verstaan jy nie. Kan ek dit nog 300 keer sê? Totdat jy verstreeks voel. En antousie jou hart. En my hart het ek gesê, maak seker jy praat in jou hart. Maak seker daar's 'n stem in jou hart. Wag, wie gaan dit wees man? As jy jou hart by jou gees het, wie gaan in jou hart praat? God. God gaan in jou hart praat en jou gees en God se gees praat. Wanneer jy 'n taal bid sê die skrif dis wanneer jou gees praat. Jou, vers, jou verstand, jou siel is onvrugbaar. Hy moet Jesus. Goeie Afrikaans hy moet sharp. Maar om jouself rustig te kry in jou siel te sê, hy is om seker te maak wat sê God in jou gees. Hallo Gee 'n stem, gee 'n stem. Ek kry jou ou met die politiek. Hy gaan nie opdag om te stem nie. Maar wanneer hy stem, is dit 'n groter gesag wat hy het om iets te bepaal. Gee 'n stem, jy het stemreg in jou in jou hart. Gee stem aan die waarheid. Gee nie 'n stem aan daai moderoosheid. Dit kan nie jy moet dit ignoreer nie. Nee, jy moet dit hanteer. Jy moet hoor by God wat sê God vir jou. Maar as jy hoor dan wat sê God vir jou oor die frustrasie of die depressie of die negativiteit of wat ook al jy deur gaan. Gee 'n stem hier in jou hart aan wat God sê oor daai ding saak. Moet nie die saak ignoreer nie. Nee. Dan sien jy dan sien jy nie eerlik nie. Jy moet eerlik wees. Maar jy staan nie net in 'n plek van eerlikheid nie. Jy kry ons wat super geestelik is, hulle maak of iets of hulle glad nie deur iets gaan nie. Nee. Fokus sie word jy moet in die lig wandel, jy moet eerlik wees. Maar dan wat jy doen met jou eerlikheid, maak seker dit het nie die gesag nie, maar die woord, die waarheid het gesag oor die eerlikheid. Amen. Sjoe, dis my stoel. Goed, hy gaan in julle gees in, nê? Amen, daar sê hy. In my hart het ek gesê, dis hoofstuk 2 vers 1 en vers 15 in ook 3 vers 17 en 18. Dit is eintlik drie Sondae, eh uh, maar ons gaan ons gaan nie nou daarop ingaan nie. Goed, punt 3. Ek het in my hart nagedink. Hoofstuk eh uh, vers 3 van hoofstuk 2. Ek het in my hart daaroor nagedink. In jou hart Die nadink is soos 'n ek hou die gedagte en ek dink weer en ek weer en weer. Wie van julle met versoekinge, jy dink weer en weer en weer en op die oudend as jy aanhou daaroor nadink, iets gaan gebeur. Daardie issue met iemand, jy kan oor dit nadink, nadink, nadink dat dit gaan groei. Jou hart kan rot word teenoor daardie persoon. Oor wat gaan jy weer dink en weer dink en weer dink dat jy dit nie maak nie. Dat hierdie goedjies nie werk nie. Baie keer wanneer ons redeneer oor 'n saak en jy sien jy hou aan redeneer oor die saak, is jy seker God wil hê jy moet nou redeneer oor die saak. Die Fariseërs het geweet hoe om te redeneer oor die saak. Maar kon God nie sien nie. Gedink hulle doen God te guns om Jesus dood te maak. Hallo Waaroor bly jy dink? As jy aanhou dink oor hierdie negatiewe goed. Hoekom is ons vasos nie meer nie? Bereid gewees om aanhou te aanhou dink oor hierdie negatiewe goed, maar oor die woord as ons 5 keer of 10 keer daai nou selfde skriffie moet hoor. Daai ding moet ek nog eendag gaan doen wanneer hier meer mense is, wat ek net een versie gaan lees en hom lees en hom lees en hom lees en hom lees nou nou kyk jy wat kom op in jou laat jy kan dink wat gaan hier binne aan die vyand haat dit as jy sal nadink en aanhou dink oor iets wat God gesê het maar op een of 'n manier is ons okey om weer te dink oor hierdie goedjies wat nie werk nie of weer frustreer te voel oor dieselfde ding of weer myself te regverdig en te regverdig en te regverdig oor 'n saak oor en oor en oor of 'n manier Raak ek okay daarmee met daardie verwerping gedagtes waar ek myself verwerp. Hallo. Man, hierdie man wat op hierdie stadium kom en hierdie hele boek is deurtrek met dis alles te vergeefs man. Daar's soveel goed wat jy hoort ding, soveel goed wat jy na kan jaag, soveel goed wat jy jou lewe vir kan gee, soveel goed wat hy sien wat die mens doen en hy sê what a waste. Ek kan sêkie nie sê a hell of a waste nie, né? Nee, ek kan nie sê what a waste. En hy sê ek mag God jou help, mag God my help, my broer, my sussie in die konteks van 'n gevoel van 10, 20, 30 keer, 40 keer wat hy sê te vergeefs. It's all meaningless vanity. Ek verstaan jy hoe daai vanity by 'n vanity case van 'n vrou uitkom nie? Maar uh Hoekom noemal jy dit, dit te wen net die keuse? Ons het te vergeefs. Dis mos nie te vergeefs dat jy nou nie gaan mooier kan lyk nie. Ek kleermos sit naby mooi prentjie net meer in. Jy sit net 'n raampie om die prentjie, nê? Nee. Ag, daas ek. Goed. Ehm um, in my hart het ek nagedink. Dis hoofstuk 2 vers 3. Los hom daag. Nummer 4 wat jy neer skryf. Met my hart het ek gesien. Ek het gesien Ek het myself gespreek en gesê: "Kyk, ek het groot en altyd groter wysheid verwerf bo almal wat voor my oor Jerusalem gewees het, en my hart het baie wysheid en kennis gesien." Met jou hart moet jy sien, my broer, my sus, as jy seker goed oornadink, soos wat Maria het die woord in haar hart gebäre, gebäre oor Jesus, wat wat die engele gesê het, wat gaan gebeur? oor goed wat gesê is, oor goed wat Jesus gesê het, gesê het wat sy nie verstaan het noodwendig nie, maar sy het dit gepeer. Sy was wys, wijs, 'n wyse vrou, die moeder van Jesus. Wie is daai wyse ma, daai wyse pa, daai wyse kind van God? My roem my sê in baie die woord daderige word. Want soos wat jy ombare, my broer en my suster, as jy die bitterheid bære, gaan jy alles sien in die lig van jou bitterheid. As jy die negatiewiteit bære, gaan jy net negatiewe goed sien en al is dit hoe positief, dit gaan negatief bly. As jy godsdienstigheid bære, gaan jy nie die seun van God sien nie. Jy gaan sien iemand wat gekruisig moet word. As jy net in die natuurlike beweeg, gaan jy nie die seun van Josef sien nie. Jy gaan nie die seun van God sien nie waar hy baie in jou lewe wil doen, maar waar hy moet wegdraai en dit nie kan doen nie, want jy sien dit in die natuurlike logiese manier. Logies, dis die seun van Josef. Toe hy in Nasaret kom. Maar jou Nasaret, hoe diep is die Nasaret hier in jou in jou hart? Waar dinge natuurlik moet sin maak. En jy het nie 'n rebellie daaroor nie. Jy vat net verantwoordelikheid oor die lewe en dit moet natuurlik sin maak. Dis reg man, ons het ons het hier in uh, Egipte gegaan vir 430 jaar. Ons is hier in hierdie woestyn, ons het nag gehad. Dit was dit was moeilike jare, hoeveel? Hoeveel? Hoeveel, hoeveel? En dis ons nou die reise. Hulle gaan ons verslind. Dis net logies, maak 'n verantwoordelike keuse, pa en ma, en sê ter wille van my kinders vir veiligheid, gaan ek 'n verantwoordelikheid 'n keuse maak, ons gaan terug Egipte toe, waar ek vir 430 jaar het die Here gesorg. Ek het die getuienis dat God wel gesorg het al was dit rof geweest. Kom ons maak die verantwoordelike keuse en met daai verantwoordelike keuse gaan sterf in die woestyn. En Here sê dis klaar. Die volgende generasie wat die kapasiteit sal hê om net te doen wat ek sê, al is dit hoe onlogies, hoe onlogies. Sewe keer om 'n stad te en dan boem, dan gaan die mure sommer inval. Hallo. Gretelike strategie. Hoever mag God met jou praat. Mag God vir jou en jou hierdie goeie strategie gee. Of ofs dit net heeltemal te, te gelukkig. Dat ek dit nie sal kan vat nie. Ek het in my hart nagedink, ek het met my hart gesien dat God kan soveel meer doen. Abraham het dit in sy hart gesien. God het mag om om my seun uit die dood uit op te wek. As ek hom dood maak, as ek hom moet offer, God het die mag, sê Hebreërs 11 wat is en staar om dit te doen. Hy kon sien, hy kon verby sien. Ja, daar was so een movie gesien wat, wat hulle sê, ehm um, hoeveel vingers en jy onthou julle, dit was 'n ehm um, awakening se ware verhaal. Want die ou sê, "Hoeveel vingers sien jy?" die professor. En die ou sê vier. Ons hy nag niemand. Jy kyk verkeerd. En hy sê jy moet deur hom kyk. En as jy nou hom om 'n sekere posisie hou, nou nee, jy sien 8 met jou twee oë want jy kyk deur en jy fokus op iets verby wat jy net natuurlik sien. Ons moet kan insig hê, nie sig nie, insig. So daarmee moet jy met jou hart sien en jy kan sien wat God sien as jy nadink oor wat God sê, as jy praat wat God praat in jou hart. Amen. Ag iemand sê amen asb. Dankie. Nommer 5. My hart lei my met wysheid, en dieselfde skrif sien ons dit. Ek het in my hart daaroor nagedink om my liggaam met wyn te verkoop. Hm. Terwyl my hart my met wysheid sou lei, as dit sou werk. Terwyl my hart my met wysheid sou kon lei. Jou hart met wysheid gaan jou lei. My broer, my sussie, jou hart gaan jou lei of jy dit nou like of nie. Dis hoekom jy nou saamgestel is. Dit wil hy gaan in die rond te gaan van jou kar of jy dit nou like of nie. Jou hart kan jou lei. En jou hart gaan jou na sekere plekke toe vat. Maar mag dit sou wees dat jou hart jou met wysheid sal lei want jy het jou gevul met God se wysheid. En die wysheid is Ek vat wat hy sê. God sê dit die almoëry wat dit gesê het God said it I believe it that said it boom kennalike geloof wat jy het glo as ek van hier af gaan spring en my pa staan daar al is dit nou wat en hoe waar uh, hy gaan my vang klaar hy gaan my vang want ek is met Paul belaglik dit gaan nie so werk wo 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 stop my kind maar hoor sy kry kennalike geloof amen My hart lei my met wysheides, ook Hoofstuk 2 vers 3. Nommer 6. My hart verheug hom oor my arbeid. Dis wat moet gebeur. En alles wat my oop begeer het, het ek hulle nie onsie nie. My hart het ek van geen enkele vreugde teruggehou nie, want my hart het om verheug vanwe al my moeitevolle arbeid. Dis nou nie jou hart wat jou verheug dat jy die ander besigheidsman toegemaak het nie. Dis nie jou hart wat vir weer vir die harde wat jy oor toe jy nou daai ou gevoeter het, jy weet. Nou voel jy beter want jy het so 'n issue met hom gehad. Hier moet nou 'n klap of twee of drie gaan gee. Hom mooi uitgesort. Ehm. Uh, nee nee nee, jy praat nie van dit nie. Hy praat van 'n beginsel dat dat God wil hê jy moet jou harde geniet. God sê, jy moet jou werk geniet. Daar's 'n vloek in die sweet van jou aangesig. Sal jy jou brood verdien wat soos 'n straf uitgespreek is oor Adam en Eva. Wat soos 'n straf oor jou uitgespreek is dat jy in die sweet van jou aangesig sal suffer om jou werk te doen. Hallo. Maar Jesus het gekom en het die straf gevat. Sodat jy die arbeid wat selfs moeitevol vir jou voel kan geniet aan die einde van die dag. God het dit geniet wat hy gedoen het. God geniet om te werk, om te werk vandag. God geniet dit om in die nasies te werk. Hallo. God wil hê jy moet jou werk geniet. Ons sal later oor praat, maar ek weet nie of ons daardie gaan uitkom nie. En hy een versie wat sê hy sê God hou jou besig vir jou om jou lewe te geniet en God gee jou die vermoë om dit te geniet. En dan sê hy op 'n ander gedeelte in in uh, jy onthou ons het hieroor gepraat. So 3 of 4. Halleluja. En dan op 'n ander plek sê hy, God gee vir hom die begeerte van sy hart, hy gee vir hom dit, hy gee vir hom die rykdom, hy gee vir hom alles, maar hy het hom nie die vermoë gegee om dit te geniet nie. Hoekom kan jy hoor van 'n biljoenêr wat selfmoord pleeg? Hoekom kan jy hoor van van hierdie ouens wat so stres oor hulle geld? Hoekom kan jy hoor van hierdie ou, hy's in geld maar? Ja, geldgierigheid wortel van alle ewels. Beteken nie elke ryk ou is geldgierig nie. Nee, nou, dis nie wat ek sê nie. Maar ek sê net bro my, my sê, kom ons vertrou God dat ons so sal leef dat hy ons die vermoë kan gee om dit wat ons doen en aan die einde van die dag vervul kan dit kan wees om dit te geniet. Is ons met mekaar. Met hart verhier kom oor die arbeid, oor die werk wat God my gegee het. 2:10. Nummer 7. Ge gee jou hart oor aan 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 on wat gee jou hart oor. Vers 20 sê, 2:20. Daarmet ek my begeerde my begeuwe om my hart aan wanhoop oor te gee. Jy het die vermoë om jou hart oor te gee aan liefde, oor te gee aan vrede, die vrede van die Here is jou krag, oor te gee aan die God van vrede, vrede wat jou verstand en jou hart te bowe gaan, wat jou hart en jou sinne bewaar. Jy gee jou hart oor aan 'n plek van bewaring en dis die plek van God se vrede wat jou verstand te bowe gaan. Weereens, wat beteken dit? Jy verstaan dit nie. Hoe kan jy vrede hê? Jy verstaan dit nie. Dis nie logies nie. Jy jy het nie 'n oplossing in jou situasie nie. Maar die eerste oplossing is God se vrede, God se wysheid, ten spyte van wat ook al. Hart is veilig. Hart is in vrede met vreugde wat my krag is, met liefde wat my dring. Goeiemôre. Is ons nog hier? Gie jou hart oor aan. Van môre sit jy hier. Jou hart is oorgegee aan frustrasie of jou hart is oorgegee om my woord te hoor. Jou hart is oorgegee om leerbaar te wees. Jou hart is oorgegee om honger te wees vir die woord. Jou hart is oorgegee om om van God, jou Vader, jou Pa te ontvang. Jou hart is oorgegee om mee soos Jesus te wees. Jou hart is oorgegee aan wat wil die Heilige Gees? Hoe wil die Heilige Gees my hart vat en dit hierso sit om hier te ontvang? En hierso sit om dit te ontvang, om dit te vang. Hallo? Dis 'n ou met 'n met 'n net wat vang. As jy met my, wat jy oorgie aan die Heilige Gees om jou te help om te vang wat God wil hê jy moet vang, of jy dit verstaan of nie, maar om dit op te vang en in jou harte te bære. In jou hart te bære. Of jy dit verstaan of nie, dit gaan jou nie frustreerd maak nie. Iemand, ek weet jy ek en nou nie mooi verstaan wat jy daag gesê het nie. Ek het nou nie mooi verstaan wat jy daag gesê het nie. Sou wat Dit was baie goed wat God gesê het wat ek nog verseker nie verstaan nie. Maar weet jy, ek het nie besluit ek skeer daai gedeelte uit waar Jesus gesê het, "Drink my bloed en eet my vlees." Dit <laughs> klink verskriklik. Maar ek het hom nie uit die ek het nie klomp goedjie uitgevee of toe permanent ink uit gekrap omdat ek dit nie verstaan nie. Ek moet dit in my hart bære. Want Heilige Gees kan dit vir my erns gaan en dit vir my oopmaak. Glooi, vertrou ek. Amen. Dit was nommer 7. Nommer 8. Vermoei jou met die strewe van jou hart. Dis wat gebeur. Dis ongelukkig baie keer ook wat gebeur. Want wat? Dis vers 22, 2 vers 22. Want wat het die mens vir al sy arbeid en vir die strewe van sy hart waarmee hy hom vermoei? onder die son. Jy gaan jouself moeg maak met die strewe van jou hart. Want as daar 'n strewe is, weet jy jy het 'n visie gevat. Jy moet 30 miljoen. He. Jy gaan jou vermoei, jy gaan jou vrek werk, jy gaan jou geluk wegvat. Jy gaan jou siel dreineer, jou emosies, jou intellek, jou fokus jou af. Jy gaan oor sekere goed loop wat God vir jou het om vandag te geniet. Jou prioriteite gaan vrot wees. Want jy vermoei jou met iets en jy sit jou hart daarin. En jy sien wat God vir jou gehat het nie. Onthou, elke by elke derde vier is instaan daar en dit is te vergeefs, dit's meaningless. Dis rabbis. Ja, jy is besig met rabbis. Ja, jy is besig met goed wat alles verbrand gaan word eendag en s'i sou wat. Sou wat? Wat nou daarfor? Mag dit nie so wees. Ja, ek gaan geliefd wees. God gaan my God het my lief en ek gaan my tot in ewigheid lief hê en ek is by hom. Maar ek wil nie hê die slotsom van my lewe op aarde it was meaningless. Geen veroordeling. Geen veroordeling. Niemand veroordeel, niemand wys 'n vinger na jou in die hemel nie. Maar tog it was meaningless. The opportunity is. Dit vir ouer mense ging nie werk al oud is nie maar ouer mense wat kan sê daar's soveel goed wat so meaningless was wat ek voorgejaag het enige iemand ek het dit al in my lewe wat jy voorgejaag het wat vir wat man vir wat selfs vir so een of twee of drie van julle en ek wat wat al 'n feit gehad het oor iets of 'n uh, wat uh, nie skermetselling nie wat mense dit doen 'n ding gehad het, weet jy. En na daardie na dit sê dan dink jy vir wat? Hoe? Hoe kan vandag die Duitsers en die Jode vir mekaar sê en die Duitsers sê vir wat? Wat het die eerste en die tweede wêreldoorlog ons in die sak gebring? Vir wat? Vir wat is 20, 30 miljoen mense doodgemaak in 'n oorlog? Vir wat? Vir wat die 6 miljoen Jode? Maar hier skyn van die aarde is en ek weet nie wat alsite hulle hulle genoem nie. Vir wat in die kaskamers? En hoeveel miljoene vra vandag vir wat? Moet almal uitmekaar uit geskiet word in Oekraïne. Moenie dit probeer verstaan nie. My broer my sussie gaan nie. Bewaar jou hart met God se wysheid. Sit jou hart op die regte plek. Kyk na die lewe soos wat Salomo hier gekom het en besluit het. Hy kan sê hart beskerm in nuwe wysheid dat al verstand hy niks en nie soveel duisende en miljoene goed is meaningless sy hart gaan nie in depressie ingaan sy hart gaan nie in negativiteit en in frustrasie ingaan in moedeloosheid sy hart gaan nie in 'n plek gaan van ek diskwalifiseer die woord van God ek diskwalifiseer in diense gebed ek diskwalifiseer ek gee 'n 0 uit 10 vir gebed ek gee 'n 3 uit 10 vir die woordspreek ek gee 'n uh, 'n uh, 4 uit 10 oor om saam te kom so wat die woord sê en saam God te aanbid en saam die woord te oor en saam dit te vat in die krag van eenheid waar God gesê het hy sterf vir hierdie hy sterf nie vir jou daar waar jy gaan nie hy het gesterf vir 'n volk en die volk sal syne word hy gaan woon nie net in jou nie, hy woon in jou om met jou sy droom in vervulling te bring en dit is dat daar 'n ons is en nie 'n jy is nie jy is in die konteks van 'n ons en as jy in die konteks van 'n ons is is jy nie besig om met God se werk jy nie jy's nie besig met God se droom vir jou jy's nie besig met dit wat God vir jou lewe het maar nie maar daar's nie 'n jy sonder die konteks van 'n ons nie en wanneer ons op mekaar kom is dit om te leer hoe om 'n ons te wees amen maar God het vir jou oopmaak en vir my ook in Jesus naam. Verhewel, Psalm 9. Daai was 22. 9. Laat jou hart nie gou 'n woord uitspreek nie. Uit die oorvloed van die hart loop die mond. Inwille, die mond loop oor uit die oorvloed van die hart, nê? Sê die skrif, die Einse Spreuke ook hy oorruf nigiatlo by mond van oor. Laat jou hart nie gou 'n woord uitspreek nie. 5 Ons kyk 5 vers 1. Wees nie haastig met jou mond nie. Laat jou hart nie gou 'n woord uitbring voor die aangesig van God nie. Want God is in die hemel en jy op die aarde. Daarom moet jy jou moet daarom moet jy woorde min wees. Ons het daaroor gepraat einde van Jakobus 4, né? of as jy ons gaan dit doen ons gaan dit doen ons gaan hier besigheid doen ons gaan daar besigheid doen in plaas daarvan dat jy sê dan sê Jacobus, jy Jakobus jy's arrogant jy's arrogant in plaas dat jy sê as die Here wil dan ja, moet jy glo mos dat God sê ja maar altyd in die konteks van ag gee dit oor aan u Here laat hier die beker by my verby gaan nog tans nie my wil nie maar u wil Jesus het geweet wat lê voor My vrou my sussie sies het geweet wat lê lê voor. Maar daardie plek van oorgawe. Van jy staan in geloof as 'n koning, maar jy leef vir God ook as 'n priester. En 'n priester sê alles voor God neer. En sê maakie saak wat nie, ek is lief vir u. Maakie saak wat nie, u is my God. Ek bewonder u. U is u is die dryf van my lewe. U is die een wat ek kan bid. U is die een wat my gearesteer het my die skoonheid. In u sien ek die skoonheid van die lewe en op geen ander plek gaan ek dit vind nie. Dit is altyd koning en priester. Wat Openbaring sê, jy sal saam met God heers as konings en priesters. As konings en priesters sal ons heers tot in alle ewigheid. As koning jy staan in die naam van Jesus. As priester om Jesus naam ontvol. Terwille van u naam sê Moses. Terwille van die naam moet nie hierdie volk uitwis nie. Terwille van die naam. Atedai 2. Mag God jou die wysheid gee my broer, my sus dat daai twee altyd saam sal wees. Wees nie gou en dit is die ding van om jou opinie te gee. Want dis nie net enigiets wat God sê nie. Hou die woord in jou hart van wat God sê vir jou. En op die regte tyd as God jou release, yes. Pardon. Maar hierin ge vir 'n groep manne gesit en hulle het 'n klomp gemors gepraat. Absoluut, maar dit was horrifiek. Ek dink ek het dit al hier hoor gety. En uh, op 'n times, ek weet jy Soos wat jy lê praat. Ja. Destu jy lê gaan brand in die hel. Maar ek nou nie, ek dink dis die enigste spreke in my lewe waar ek dit vir iemand gesê het, maar dit was Godslasterlik. Enne die ou een ou gryp my so en hy wal my voeter. En hy sê vir die Here, hy's groot. <laughs> maar mos dis dus nikku hier. En uh, en onmiddellik kom dit by my op. Ek het nie vir jou gesê om nou te praat nie. Gelukkig het die Here toe nou nie gesei o, laat jy jou voeter nie, want ek het jou nie gesê ja, dat jy moet praat nie. En net daar het ek stil, stil, stil. Toe het dit nader aan so ongemaklik was dat hierdie ouens my vloek en en dit en dat en slag sien, weet nie wat ook al nie. Nou dan het dit nou verby is, nou weet hulle nou nie meer wat om te doen nie. Ons sê ek weet jy Julle is so onsaglik kosbaar vir God. But what a lot of fools that want to take themselves into a place of destruction. En plaas daarvan om te weet die kosbaarheid. Die volgende aand het meeste van hulle harte vir die Here gegee. Maar op daai oomblik met my broer, my sussie, laat daai laat jou hart nie gou wees om hy woord uit te bring as God dit nie vir jou gesê het nie sê die ou wat sê sy mond in toom kan hou, hy dis 'n volmaakte man, sê Jakobus. OK, sô so reg gee my daarom nog 'n bietjie genade in geloof. Ek weet nie van julle nie, maar eh uh, mag dit ons help. Nou, wel ek sê klap jou bierman so op die mond, maar kom ek sê dit my lievers nie. Goed. Ehm uh, dit was dit was daai ene. Ja, haar kan nie net maak wat hy wil nie. Hy staan ook onder 'n sekere dissipline. Hy kan nie 'n tantrum gooi so wat hy wil nie. As jy binne die gedagtes van 'n tantrum kry, dis oukei. Jy gee nie aan dit woorde in jou hart nie en jy gaan daai woorde ook nie oor jou mond bring nie. OK, nommer 10. God hou jou besig. Daar's daai baie groot enetjie. God hou jou besig met die vreugde van jou hart. Hy wou my, my sês dit is sy wil vir jou. Jy moet besig wees. Wo, oh, jy's te besig in die lewe. Weet jy as as jy verstaan God se definisie van besig wees. God se definisie van besig wees is hy hou jou besig met die vreugde van jou hart. Jy kan hierso sit en kies. Dis vir my vreugde om God se woord te hoor. Vanaand dis 'n vreugde om sy woord te lees. Ja, maar dis nie, dis dis die eerlikheid van jou vlees en daai rot vlees. Eerlik, jy voel nie dat dit vir jou lekker is nie. Maar jy kan kies om jou hart by jou gees te sit waar die waarheid van God is en te sê en te spreek en te spreek en te anders spreek en as die stem in jou hart is, die stem en, in jou gees is die stem wat waar die waarheid is en sê die genot, die vervulling in my lewe is nooit sonder God nie. Is nooit sonder God nie. Vers Hoofstuk 5 vers 19 hè. Want hy dink nie baie aan sy lewensdae nie. Omdat wat om my grot om laat besig wees. Jy weet, daai draggie, hulle moet hom besig hou. Baie keer, dis so onsaglik terapeuties om te gaan werk. Stuur jy jou man of stuur jy jou vrou? Nee. Seker nie die mans. Om om te kom besig wees hier op die plaas, jy weet, om net sy gedagtes in lyn trek. <coughs> ja. Met baie ryebs en latte daai ouens besig wees met iets, besig wees. Ledigheid is die duiwels oorkusting, nê? Nee. Dit Farao gesê. En uh, aan die einde van die dag My broer, my sussie, God wil jou besig hou. Want in besig wees nie besig wat stres veroorsaak, vrees en al daai rabbis nie. Daai is met doyewerke, met performances, in as gevolg van stres hou jy besig, as gevolg van daai visie, as gevolg van die vermoei van wat jy besluit dit is jou visie en dis waarna jy gaan en daai ding word God en hy sê vir jou wat jy doen en wanneer jy dit doen en hoe jy dit doen. Ek praat nie van daai rabbis nie. Ek praat van om met God besig te wees. Jesus sê ek doen nie werke vir my Vader nie, maar my Vader werk nou nog. Ja da, nou, dis die res tog, maar jy hoor wat ek sê. Ek glo so. Hy sê want hy dink nie baie aan sy lewensdae nie om dit God hom laat besig wees met die vreugde van sy hart. Nou die duiwel gaan jou besig hou met die gemors in jou hart. En dan die duiwel nie die gesag nie, maar die gemors in jou hart het die gesag. En net omdat die gemors in jou hart bly, net omdat daai bitterheid of omgegewendes sintiteit of daai negativiteit of daai wat ook al of daai versoeking in jou hart bly, daarom het die duiwel gesag. Om jou besig te hou met daai rabbies, omdat jy besluit jy hou dit in jou hart. Maar jy besluit om die goeie in jou hart te bera. Die woord van God soos Maria, die moeder van Jesus, die mooi in jou hart te bære. Wil God jou besig meehou met daardie met daardie goud in jou hart. Wil God jou besig hou want hy weet in hy besig gaan jy van heerlikheid tot heerlikheid, van krag tot krag. Word jou gedagte verander tot meer van God en minder van jouself. Met meer die die skoonheid van God sien en meer emosie en meer 'n sin vir die lewe wat in jou sal werk. Mag die Here ons help. Amen. God, kom ons sê Here, hou my besig asbief met die vreugde van my hart. Maar dit is 'n vrek groot risiko as my hart vol robbies is. Want jy gaan besig wees met die robbies in jou hart sonder dat jy dit besef. Sit jou hart net vol vrees. Jy gaan werk as gevolg van die vrees in jou hart. Jy gaan besig wees omdat die vrees, daar gaan nie voorsiening wees. Die vrees, my kinders gaan nie genoeg hê, die vrees van die verkeerde keuses wat hy en of daai of jou of jou maat en daai verkeerde keuses wat hy of sy gaan neem. Maar dit nie sou vrees nie. 11. Ons ons gaan amper vir 'n landing. 11 geskenk 'n geskenk kan die hart bederwe kan jou hart frot maak is die ander vertaling nê 77 hoofstuk 7 vers 7, 6, 7 sekerlik afpersing maak 'n wyse dwaas en 'n geskenk bederwe die hart 'n geskenk kan die hart frot maak Elke liewe keer. Alrite nie elke keer, die meeste van die kere. As Israel as God vir Israel 'n deurbrak gee en hulle ontvang hierdie deurbrake en is hulle ervaar hierdie land wat oorloop van melk en honing en ervaar sukses. Hoeveel keer? Dan sê die skrif en hulle hart het weggegaan van God. Hulle hart het bederf geraak kent wat net kry wat ook al as jy teentrent op gooi dan kry jy teentrent op gooi kry as jy vra dan kry s'n hart gaan vrot word. So wat ek ontvang moet ek altyd in die konteks van dankbaarheid, nê? Filippense 4:6. Jy s'n niks besorg nie. Al daai daai besorgdheid, daai stres uit jou hart uit, maar laat jou begeertes voor God kom in gebed, smeking en danksegg. Laatie dankie. Die dankie altyd daar wees in jou hart. Hoe in die lewe man, moet daai ouens wat daar onder in daai plek sit, daar sou in Oekraïne. Hoe moet hulle dankbaar wees? Dis net God wat dit kan doen in sy wysheid. En ons kan maklik hier sit. My broer, my suster, en te veel kyk ek na my lewe en na so ietsie verkeerd loop, dan dan is die verskrikking daar. En hierdie ouens, hoe wil ek vir daai ons bid man? Daai ons moet sieke vir my bid. Hallo, hoe daai ouens vir jare, jare, jare baie ouens agter die ystergordyn wat vervolgings en en die verskriklikste goed mee gebeur het omdat hulle Jesus volg. Wat gesê het nie nee, moenie vir ons bid vir beskerming nie. Bid dat ons al staan in die naam van Jesus en bid dat die Wes dit nie sal kompromeer nie. Om hulle sien hoe maklik die ouens in die Wes te baie keer net kan omval met dit of as hierdie dingetjie nie perfek loop nie of as daai dingetjie wat ek voor vertrou het nie binne 'n jaar manifesteer nie en ek het gebid en vertrou dat iets sal gebeur en toe gebeur dit nie toe verloor ek iets. Dit is gevaarlik om te bedfies want jy kan dit ook verloor in plaas van dat dit verdubbel. Ja, mense kan beslei word met daai dwaasheid in my hart. Maar God gaan jou help, God gaan my help. Ons vertrou so in die naam van Jesus. Amen. 12. Ek moes sê ons gaan vir 'n landing. Jou hart weet sekere dinge. Daar's sekere goed of jy nou of jy nou wil weet of nie. Ek weet nie hoe jy sou kan sien nie. Vers 22, 7 vers 22, want jou eie hart weet ook van baie gevalle dat jouself ook ander selfs gevloek het, maar dis nou in 'n konteks van 'n Daar's goed wat jy in jou verstand vir jou kon sê. Nee, dit is nie so nie. Nee, dit is nie so nie. Nee, dit is nie so. Jy kan regverdig in jou in jou siel. My broer, jou hart weet wat geniem gebeur het. En dis ek om ouens sê in jou hart lê daai gewete. <laughs> jy kan nou stupid wees om jouself te regverdig in jou, in jou kop en jou gedagtes. Maar jou hart weet. Maar waaragtig, as jy jou hart plaas daar wag God het volmaakte werk gedoen het in jou gees. Dan kan jou siel vir jou sê jy's 'n gemorsman, maar jou hart weet dat hy weet jy's kosbaar. Moenie dit die robbies daai ingooi nie. Hou jou hart by die plek van ek is kosbaar vir God. Hoe dit werk, weet ek nie. Hoe God my nog kan lief hê, weet ek nie. Hoe God my nog kan vergewe, ek weet nie hoe dit is nie. Maar dit is waargtig so, want ek glo sy woord. Ek smyt nie sy woord weg nie. En daarom weet ek ek's kosbaar. Nie omdat jou trek rekord noodwendig altyd veel sou sê nie. Maar omdat God so gesê het en jy besluit jy het respek vir sy woord. Daarom vat jy jou vergifnis, daarom vat jy die feit dat jy kwaliteit is. Maak jy sak wat jou siel in turmoil vir jou wil sê nie. Ag my broer, my siss, asseblief man. Ehm, um, wil jy enige enige woord vat en asseblief saam die Heilige Gees dit deurwerk. Ons gaan aanbid vir 'n lande. Raat nommer 13. Jou hart is vol om wat te doen. Hoofstuk 8 vers 11. 8 vers 11. Omdat die oordeel van, oor 'n verkeerde daad nie gou voltrek word Daarom is die hart van die mensekinders in hulle vol om kwaad te doen. Weet as iets iemand iets iets verkeerd gedoen en daai straf is nie daar nie. En daar's nie dadelik 'n oplossing daar nie. Daar's nie dadelik 'n ding van reg en geregtigheid wat gebeur het nie. En jy sien hierdie ou kan aangaan om droogte te maak. Hy kan aangaan om 'n klomp gemors aan te vang. Wie het dit al beleef en niks gebeur nie en jy voel its nou gebeur. <laughs> wat nou kan gebeur is jou hart kan vol robbies raak. Hoet ons hart het baie keer gesê, kom ons sê hom anderste. Ek is nou keelvol. Né? Nee? Ek is nou tot hier toe, tot hier toe van wat? Van 'n liefde wat jou dring of 'n vrede wat alle verstand bo we gaan of 'n blydskap wat die van die Here wat jou wat jou krag is of ek is vol van wat? O, oh, jy het jou hart vol wat gemaak. Watter waste. Kan jy nie weet jou hart is 'n asblik nie of 'n asoop. Dis jou keuse dat jou hart 'n asoop is. Maar as jy verstaan, dis die plek vir die vir in die paleis van die koning waar hy wil geseated wees. Laat dit dan anders te, wees. laat dit dan anders te wees. As die hart van die mensekinders in hulle vol, dit hulle hart is vol om goed te doen. Dit's wat dit maar net gebeur. Die kwaad gebeur net. Jy jy sê maar net wat jy wil. Want jou hart is vol moderusheid. Nou iets het my hart so vol moderusheid gemaak. Ek kan dit nie meer beheer nie. Ek is net negatief. Want dit is dis dis nie die ware jy nie. Jy is nie net jy voel negatief. En jy het jou hart vol negativiteit gepomp. Daarom praat jy negatief. Die genie en jy God in jou gees, is hy negatief? Daar waar hy alles nuut gemaak het in jou gees, is daar negatiwiteit? Nee. Maar jy kan besluit om ons lui te word. Jy kan besluit om ons lui te word. Wees my genadig broer, suster, ons is op pad om 'n landing te doen. Alrite. Nommer 14. <laughs> 9:1. Hoofstuk 9 vers 1. Want dit alles het ek ter harte geneem. Ek het besluit ek vat dit in my hart. Ons het in beginsel klaar gepraat, maar hieso sê dit spesifiek hy hierdie man in hierdie in hierdie toestand van sy lewe met al hierdie goed wat hy sê is meaningless, dis te vergeefs man, 'n gejaag na wind, gejaag na niks. En al die, sê hy spesifiek strategies wat hy met sy hart doen. En hy maak sekere keuses waar hy fisies sê wat sal ek in my hart inneem en wat sal ek nie in my hart inneem nie. As jy jou hart moet bewaar, dis nie net 'n beginsel, yes, moet bewaar. Dan gaan jy in die praktyk kyk wat beteken dit om my hart te bewaar. Dan is daar sekere goedjies wat ek moet doen. En daar's nie 'n beter detail voorbeeld as hierdie hele boek Prediker Maar hierdie man hom mooi verduidelik wat hy sal inneem watsal hy nie in sy hart inneem nie. Iemand kan iets doen. Ons sê daar 'n ander versie, dit het soos water van die eens rig af. En dis nie in die konteks van ouens met 'n issue wat nie leerbaar is nie. Dis in die konteks van jy vat nie daai negatiewe woord nie. So as jy iets vieslik vir my gesê het, leny. Dan is dit my keuse om die vrot in my hart te sit ek het dit harte geneem om te glo ek is rabbi's. Dis nie haaskort nie, dis my skort. Ek het besluit om my eie hart 'n verkok te maak in plaas van die paleis vir die koning. Oukei, besluit het, jy per respek vir die paleis van die koning. Okay. Neem in jou hart vers 14, nommer 15. Nou gaan ons vir die draai van die landing wat ons nou moes. Dis 3 puntjies nog, net 3 puntjies. Nommer 14. Neem dit in jou hart en dit was 14, nê? Nee, 15. Doen jou lewe. Have life, live life met 'n vrolike hart. Nege vers 17. Wie is mal daaroor? Om te sien as jou kind depressief is. As jou kind moedeloos is. Wie is mal daaroor? Hulle voel excited daaroor. Nou wat se pa dink jy is die Here? sy begeerte en wat hom gaan seën is om te verstaan dat jy die lewe kan geniet. Is ons met mekaar? Wat watter vers het ek daar gesê? Ehm um, ek het gelieg. Ek sal dit te harte neem om waarheid te praat. En dan sit ek die hoofstuk verkeerd om. Skus, vergewe my. Iemand kan hom vir my kry. Ehm, um, is dit 9 vers 7? Nee. Ja, 9 vers 7, nie 17 nie. Gaan dan heen. Eet jou brood met vreugde. Dis 'n bevel. God sê vir jou. Moenie gaan staan in mum oor of die brood baie is en of en of hy nou nie Hoe kom jy nou stadig kit nie? eet jou brood in eenvoudigheid met vreugde. eet jou brood met vreugde en drink jou wyn, o, die regte hele, né, van daai tyd. uh met 'n vrolike hart, want God het lank al beha in jou werke. want jy is saam met God leef, God wil hê jy moet kan vrolik wees. nie soos wat die wêreld vrolik is. wyn is 'n spotter. wyn wat jou in 'n plek sit waar jy nie meer in beheer is nie. Met dronk word is dit ek het nie ek is nie meer beheer oor my nie. Nee, met God wat in beheer is, is daar vrede. Dan maar die ou ontvlug in iets. Jy moet ontvlug in in het sy in in, in, in haar ou wyntjie of in haar in haar rookie of in haar draks of in haar dit of 'n navaatse rookie sogenaam. Hallo. As ons met mekaar. Se so mag die Here ons help mee dit. Mag die Here ons help. Ons is by nommer All right. 16. Wandel in die weë van jou hart. Hoofstuk in Nee, is dit 11 vers 9. Wandel in die weë van jou hart. Verbly jou o, jongeling. 11 vers 9. Verbly jou o jongeling in jou jeug en laat jou hart jou vrolik maak in die dae van jou jonkheid. Wandel in die weë van jou hart en in die aanskouing van jou oë, maar weet dat God jou oor al hierdie dinge in gerig sal bring. Weet jy gaan in die moeilikheid kom. <laughs> nee, dis nie wat dit sê nie. En jy weet jy gaan nie moeilikheid kom. Jy kan maak wat jy wil, maar weet jy gaan in die moeilikheid kom. Nee. Wandel in die weë van jou hart met jou hart my broer my suster met dit wat jy oordink dit wat jy praat dit wat jy besluit al hierdie goetjies wat ek nie nou gaan eraal nie Met jou hart sit jy 'n veg Nou hy sê nie net jou hart moet jou lei en jou hart gaan jou lei met wysheid of met dwaasheid Kom ons sê my hart gaan my lei Met wysheid of met dwaasheid So jy gaan die wysheid van God volg of jy gaan die dwaasheid van God volg Maar Jesus sê hy met jou hart rig jy vir jou 'n pad vorentoe ook. Dat jy met jou hart kan sien. Dat jy met jou hart kan sien en dat daar 'n pad is wat jy al hoe meer sal sien wanneer jy so werk met jou hart in in 'n scenario, in 'n situasie waar hierdie ou sê waar hy eintlik sê ek is blind. As ek moet goed wel verstaan, ek is blind sê hy, maar my hart gaan vir my 'n pad maak. My hart gaan vir my 'n pad maak in die middel van ek verstaan nie en dan volg jy daai pad Amen Laaste een uh, uh, hou jou hart nog net hier vir vir 5 minute Laaste een nommer 17 Dus 11 vers 10 Nadat hy nog gesê het, laat jou hart jou vrolik maak in die dae van jou jeugdigheid en wandel in die weë van jou hart. Dan sê hy vers 11 en weer, hou dit uit, verdriet uit jou hart. Hou die verdriet uit jou hart. Dis, hou verdriet. En die ander vertaling praat van hou eh keep anxiety. Hou angstigheid uit jou hart uit. 11 vers 10. Nou, dis maklik gesê. Dis maklik gesê. Maar as ek hierdie beginsels vat, my broer, my sus, as jy die woord in jou hart bære. As jy die woord in jou hart bære, gaan die woord die angstigheid weg. Gaan die woord die vrees weg. Die woord werk. En die woord sal nie leeg tot God terugkeer nie. So as jy die woord in jou hart geëer is, en jy koes dit die woord gaan na 'n vervulling lees van God se beloftes in jou lewe omdat hierdie woord is onwankelbaar hierdie woord is on uh not perishable imperishable wat in Afrikaans onverganklik hierdie woord is onverganklik en dit sal vervul waarvoor God die woord gestuur het Psalm 1 en alles wat hierdie man doen voor hy voorspoedigheid Here God kom en help ons Ons vertrou hier enself nou as ons die nagmaal gebruik. Want ons het verklaar dat hierdie bloed van Jesus is daar vergifnis. Here en deur die bloed van Jesus. Dankie dat u kom vanmôre en harte skoon was. Dat u vanmôre kom en harte skoon was. Elkeen van ons, Here, asseblief. En dankie dat hierdie bloed ons kan roem in die kruis. Kan roem dat daar 'n fantastiese toekoms is vir elkeen wat hier sit. Maar sou ook vir elkeen wat in die wêreld vandag die begeerte het om God te vloek. Net 'n gevoel het van om te sê ek draai my rug, dit is 'n klomp nonsens, die evangelie. Here, dankie dat U ons help. Dankie dat U ons wys. In die naam van Jesus. En ek weet dat elke hart hulle sal ondersoek dit. Elkeen hulle in hulle hart sal ondersoek om vanmôre deur die bloed van Jesus die voorreg te hê om hulle self aan U te gee. Ons vra dit in Jesus naam. Amen.